En Johannes en Petrus sê vir hom: "Bedelaar, silwer en goud het ons nie." Want dis nie 'n skande om nie silwer en goud te hê nie, hoor. Jy hoef nie vir iemand wat vra vir silwer en goud te gee nie. Vra maar vir Johannes en Petrus. Hulle sê vir hom: "Silwer en goud het ons nie, maar weet jy wat het ons vir jou? In die naam van Jesus Christus, staan op en loop." Hulle gryp die bedelaar so aan die hand. Hulle sê vir hom: "Staan op en loop." En weet jy wat gebeur? Daardie man wat nog nooit in sy lewe geloop het nie, hy word aangedra. Woord van die Here sê, sy enkels word sterk en sy enkels word soos 'n jong man se en hy staan op. En weet jy wat, toe staan hy nie daar soos Lot se vrou soos 'n soutpilaar nie. Toe hardloop hy rond, sê die skrif, en hy loof en prys die Here. Wil jy die Here vanmôre 'n bietjie loof en prys dat jy nie meer gaan bedel en gaan krepeel wees nie, maar gaan lewe hê en lewe in oorvloed? Hy het die verkeerde mense gevra daardie dag. Hy het die verkeerde mense gevra. Hy het by die verkeerde mense gevra vir 'n ou almoesie, want die manne wat die Here gestuur het, het soveel meer as 'n iets gehad of 'n almoes gehad. Hulle het die gees van die Here binne in hulle gehad wat hulle uitgegee het vir hierdie man, en daardie man kon Johannes 10 vers 10 die lewe en oorvloed van lewe van die Here beleef wat hy vir hulle in stoor gehad het. En ewe skielik, kind van God, toe is daar geen gebrek meer waar die gees van die Here is nie.